Middag, middag, middag mense, middag. En ek hoop dit gaan goed met julle. Ek het nou gesit al vir 'n geruime tyd, dan scroll ek so deur TikTok. En die digital marketing besigheid het vir my 'n bietjie nou geraak en want almal is digital marketing, digital marketing, digital marketing tot en met ek gevoel het nee, ek gaan self join. En ek kry kommer waar mense sê is fake en so, maar dink wat ek gaan nou die kans vat. Jy sal nie weet as jy nie die kans vat nie. Toe vat ek die kans, maar toe kom found ek maar digital marketing is regtig daar. Hy is daar buite en dit kan ons help. Mense, jy sal nie verkeerd gaan nie. Ek het iemand gehad wat my gehelp het met die naam van Estie van der Skuif. Baie goeie mens. Baie nice. Altyd reg om te help. Maar wat ek vir julle wil sê, mense, is as jy wil probeer, probeer dit. As jy nie wil nie, dan wil jy nie. So gee dit 'n kans en kyk waar lei dit vir jou. Miskien gaan dit vir jou lei tot 'n nuwe heights en 'n beter toekoms, maar ek dink is die moeite werd, want ek is op 'n community groep al klaar saam met mense wat chat saam my, reply saam my, hulle reply vir my en al die goedes, maar ek dink gee dit 'n kans. Dit sal regtig die moeite werd wees.